Wil jy gereed wees? Is jy gereed? In Lukas 21 vers 25 tot 36 is Jesus self van die woord en hy praat oor die tweede koms van die seun, sy eie wederkoms. En in die eerste twee gedeeltes wat ons daar sal kry, praat hy oor die feit dat die tekens daar sal wees. Hy praat oor die feit dat Christene sal weet wanneer die tyd naby is en dat hulle moet onthou dat hulle verteenwoordigers van Christus is. Nou dit is baie geruststellend om te weet dat Christus met ons is, maar dit gee ons nog steeds nie die antwoord oor hoe moet ons gereed wees nie. Maar Jesus gee dit ook vir ons as hy in vers 36 sê, wees wakker en bid altyd deur vir krag om alles wat gebeur veilig te deurstaan, sodat jy kan verskyn voor my, die seun van die mens. Wees wakker en bid. Moenie blind wees vir dit wat rondom jou in die gang is nie, maar bly biddend, bly naby aan God self, wees in aanbidding, dan sal jy nie onverhoeds vertrap word nie, en jy sal reg wees.